Goeiedag, lekker om vandag weer met jou te kan gesels en waar ons een bykie kan gestilstaan en net weer kan hoor en bykie reflecteer oor dit wat uit Godse woord uit vir ons gegee word. Wil ek jou eers in jou aandag vestig op waar jy vandag jezelf bevind in hierdie tyd. En ek wil specifiek praat oor nou tyd. Het jy achtergekom die jaar is voorbij. Dit was een moeilike die mekaar jaar en baie emosie en gedagtes wat die mens spoel oor die afgelope tyd. En daar is sekere goed wat my gechallenge is en challenge het en ek wil graag dit met jou vandag mee deel wat my gechallenge het. En Paulus skryf daar oor en hy skryf specifiek oor hierdie twee goed wat my hierdie jaar so ver gechallenge het. En ek wil daar met jou gesels, maar ons gaan vandag gesels oor wie is ek? Wie is jy? Wanneer mense ons identificeer wie ons is, dan sit hulle ons self in een kategorie van hoe ons optree, hoe ons is, hoe ons praat, hoe ons leef, enzovoort. Maar, wie ons werkelijk is, word nie gekoek of geproduceer door ons as mense nie, want ons is so onderworpe aan soveel faktore wat maak dat ons baie keer leef wie ons nie is nie. Ek hoor iemand skryf en dan sê hy, hoekom het die mense so een probleem, juist oor mense wat kerk toe wil gaan, dat hulle nie wil maskers dra nie, want hulle het oor die jare soveel maskers in geval gedra. Want jy sien, ons is geleer om vir ons maskers op te sit en goed en vir mense te wys wie ons nie is nie. En dan kom ons in een situasie en in een oomblik, in een jaar soos hierdie, waar ons gechallenged word om te wys wie ons is. Nou, maar as mense na jou verwys, hoe jy optree, hoe jy is, wat sien hulle? En ek wil vandag vir jou bietjie gaan stilstaan, en ek wil vir jou lees uit Romeine 14 vers 17, waar Paulus skryf, en hy skryf oor die Koninkryk van God, en ons het die afgelope tyd baie gepraat oor die Koninkryk van God, maar dan sê hy, hier is twee karaktereigenskappe in die Koninkryk van God, wat by die Koninkryksmense teenwoordig moet wees. En dit is die twee goed wat my gechallenge het, hierdie jaar. En nie, ek wil vir jou lees, Romeine 14 vers 17 sê, as God koning is in ons leven, en ons het baie gepraat oor God as ons koning en is die koning van die koninkryk, dan sê hy, gaan dit nie om wat ons eet of drink nie. Dit gaan daarom dat ons reg sal lewe en die vrede en die blydskap sal vertoon wat die Heilige Gees in ons bewerk. Hy sê dis, die koninkryk van God is nie eet en drink goed nie. Met ander woorde, dit is nie van hierdie wêreld nie, dit is nie wêreldse goed nie, dit is nie besittings nie, dit is nie kos nie, dit is nie aansien nie, dit is nie die goed wat jy bereik nie. Dit is iets anders. As mense na jou kyk om te identificeer as 'n koninkryksmens, is dit al iets anders, wat maak ons anders te lyk en leef as die res, wat nie daar is nie. Hy sê, dit is, eersens, mense wat sal reg leef, maar om reg te leef, het jy die twee komponente in jou leven nodig, vrede en die blydskap. En jy is in hierdie tyd waarin ek nou myself bevind, is ons vrede in die omgeving waar ek leef, my community, is die vrede een bietjie gechallenged. Want het mense gekom en een bietjie amok gemaak oor dinge wat hulle voel onregverdig is, maar dit het so gemaak dat het die vrede in die community bietjie geskit het. En het my laat dink oor, wat is vrede?
is vrede dat ons sonder probleme, sonder mense se maniere leef. Wat is vrede? Vrede is nie iets wat ek en jy kan kweek nie. Vrede kan ons dus nie koppel aan sekere gebeurtenisse soos wat nou in my community gebeur, of mense nie. Want mense het nie vrede nie. Mense sal nooit vrede hê nie, want mense sal altyd ongelukkig wees. Daarom is mense, daarom is daar hierso hierdie groep wat nou kom, ons vrede, sogenaamde vrede, kom bietjie skud het, want hulle voel, hulle vrede is daarna gekom. Maar ons sal nooit vrede ervaar, as ons die regte vrede in ons lewens beleef nie. Wat is hierdie vrede? Hierdie vrede kom van God af. Hierdie vrede is nie iets wat, hoe ek optree, of oor wat ek doen nie, of wat ek sê nie. Dit is 'n vrede wat in die hart gebeur, en vanuit die hart uit uitwerk, na mense toe, na communities toe. En ek gaan nou daarby uitkom, waar kom dit vandaan? En dan die tweede ding wat my gechallenge het, is, hy sê, die ander ding wat ons moet hê is die vrede, en dan die blydskap. Wat jy sien, baie keer wil ons, koppel ons blydskap en ons vreugde, soos die ou vertaling sou sê, aan dit wat ek het, dit wat ek beleef, en dit wat ek doen. En dan wanneer een jaar soos hierdie jaar die challenge, wil het baie keer die blydskap steel uit ons lewens uit, omdat ons die blydskap koppel aan gebeurtenisse en sekere waardes wat ons het. En as ons het nie het nie, dan kom dit en skud dit my wêreld, want ek kan het nie koppel aan dinge of oomblikke of sekere waardes wat ons as mense geskep het nie. Daarom moet ons altyd op 'n plek wees dat blydskap en vrede nie gekoppel moet wees aan die tydelike dinge waarin ons onsself aan vasmaak nie, maar dat dit gekoppel sal wees aan die ewige goed. En dit is, blydskap en vrede is dan 'n byproduk van God se teenwoordigheid wat ons ontdek wanneer ons nader aan hom kom. Dit is dan 'n natuurlike verskynsel wat uit my voortkom, omdat ek nader aan God kom. Hoe meer ek dan dus van God se teenwoordigheid in my lewe het, hoe meer vrede en blydskap sal ek ervaar, want vrede en blydskap kom van die Heilige Gees af. En daarom moet ons draers wees van God se teenwoordigheid in hierdie wêreld, want daar sal altyd 'n challenge wees, wat ons sal challenge rondom hierdie twee goed. Vrede, want waar mense is sal daar nooit vrede wees nie, want mense stem nooit oor alles saam nie. Blydskap, ons sal altyd gechallenge wees met blydskap, want ons sal altyd 'n nuwe uitdaging hê om dit aan te koppel. Daarom moet ons hierdie twee goed op die regte plek inskakel, en dit is vanuit die bron van die Heilige Gees, sodat ons die draers van God se teenwoordigheid in hierdie wêreld sal wees. Hoe meer
Godse teenwoordigheid in mijn leven tentoongestel word, hoe meer sal ons mense van vrede en blijdskap wees. Want ons toekomst, ons leven is niet gekoppel aan die tydelike nie, maar aan dit wat in God is. Want ons is niet mense van hierdie wereld nie, maar ons is mense van Godse koninkryk. So wie is jy? Jy is iemand van Godse koninkryk, in Godse koninkryk. En hoe identificeer mense jou, deur die blydskap en die vrede, wat jy saam met jou dra, omdat jy dit by die Heilige Gees kry. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ons kan weet, dat wanneer ons ge-challenge word, deur vrede en blydskap, ons het nie hoef te gaan soek aan tydelike dinge, of dinge wat nie gaan hou nie, maar dat ons dit in die bron van die Heilige Gees sal kry. En daarom bid ek vir elkeen, in die naam van Jesus Christus, dat ons daar die twee goed sal soek in Godse koninkryk, deur die Heilige Gees. Dank ek dit daarvoor. Amen.